Hy sien, lyk sommer so hot. Die baas het uitgeskiet, die baas het uitgeskiet. Maak het, nou moet jy vir dat nie lank maak. Maak het. Dames en here, ons is al die pad in die Saldanha Bay. En julle weet hoe lyk dinge. Julle weet wat gebeur hier, julle weet waar julle is, julle weet hoe klap, wat klap soos gunskote hierso is. Niks anders as harde baas. Guys, die wat ek vandag het, geen introduction. Hy het viral gegaan op TikTok. Hy is op almal se lippe, een van die beste storievertellers wat ons nou huidiglik het. Dames en here, sit julle hande bymekaar vir die man wat se pen skerp is, al die pad van die Weskus, gelei met die Peskus, niemand anders as Festo! Ah, klein man. Wat sê jy man? Luister, die weather is lovely buite, die weather is in jou guns eintlik. Ja, van hy koel my Hy af. koel jou af. As jy nou meer so warm hier binne nie. Dit gaan nou warm raak. My vriend, vertel vir ons van jouself, van waar is jy, hoe lank jy is vars in die game? Ek is baie vars in die game, maar ek het nou 20 dae terug het ek begin. Ek sal nie sê ek het 20 dae begin rap nie, maar ek het 20 dae begin om ek het Video's te maak. ja, laat waar ek nou besluit het, kyk, ek gaan maar nou my goed op TikTok sit, want ek het nie gedink die mense sal dit like, want ek vertel te simpel stories, maar ek is geskok vir wat gebeur het. Kyk, soms is dit nie daai harde goed wat mense trek nie, man. Verstaan jy? Nie almal wat fans soek daai wordplays en metafoors en harde basis. Soms is dit simplicity. Kyk, soos as ek kyk na al sy ou stuff, hy simpel stories wat 'n mens gevat het daarvan, lekker jy, sien jy wat daarvan? Van 'n kindjie vertel Kisa. Daai is die tipe goed wat mense geruk het in die begin. Is maar later wat mense soms dinge probeer Is so. overcomplicate het, maar Is hulle wil so. dieper gaan. Maar daar is 'n audience vir dit ook. Maar daar is definitief 'n groot audience vir wat jy doen, van ons kan sien almal hang in jou. Hulle hang, ja. Hulle Ek hang. besef het nou eers, Jy mense besef het like nou, die ding. Maar wat ek eintlik opgelet het is, soos mense maar altyd sê, wees net jouself. Wees jouself. En mense sal hou van wie jy is. En Moenie jy try kan om nie iemand anders te wees nie. Solid, en jy kan nie 'n fout maak as Jy kan nie 'n jouself fout maak as jouself is. Waarvan Is af- maklik om jouself te wees. Waarvan af kom die naam Festo? Oeh, dis eintlik 'n baie simpel en vinnige storie, maar almal sal nie, hoe kan ek sê, almal sal nie weet as hulle nie wrestling gekyk het nie. Ken jy Festus op wrestling? Ken jy Festus? So as jy nie wrestling gekyk het, sal jy nog nie verstaan nie. Ek het nog wrestling gekyk toe Rikishi daar was. Rikishi, hy vet. Yes. Festus is op wrestling. Nou ek het 'n chommie gehad op skool. Hy was baie klein gewees. Nou Festus en Jesse was partners. Festus was die grote, Jesse was die klein en die maar enetjie. Toe het ons eendag op die skool gewrestling. Toe voel hulle sommer nou, ek is Festus, die Jesse en ek weet nie wie was die ander twee manne vir wie ons aangeval het nie. En daarvan af het hy naam gebly. Hy is van graad 6 af. In graad 6 toe was ek hoe oud? 12. Ek is nou word nou 29, so ek het nou al die naam baie lank. 100%. Baie lank by, ja. Kyk hier so, So, toe ek besluit dit is ek- sommer jou rapnaam. Is maar nou my rapnaam, Jou ja. hofstoenaam is nou jou rapnaam. Yes. Kyk hier, jy was op jou nerves hier buitekant. Jo, my broer, soos ek vir jou sê, ek het gevoel is te gou. Is te gou, man. Ek het nog niks gedoen. Ek het nog eens 'n number release. Hoe die hel is ek op Ek hoor Kabaas? wat jy sê, maar ons kan nie stryd in die mense nie. Want dis toe ek op, wat het ek gevra op TikTok? Op TikTok, ja. TikTok het ek gevra, toe sê die mense Festus, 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 Festus. Festus, As jy in Saldanha is, moet jy Festus kry. En ek kan nie stryd in die crowd nie, boeta. Verstaan jy? Ek verstaan, Sê, hy. ek kan nie Fanta verkoop nie, die mense soek kokie. Verstaan jy? Mense soek Festus. Maar ek is baie bly vir die geleentheid, man. Ek is Ja, baie bly ek vir die weet ook, geleentheid. ja. Soos ek vir jou sê, ek het altyd Kabaas gekyk, maar nooit gedink ek sal Jy sit sal op die eendag seat jou wat seat is. Earl gesit het. Hy is aan my Moet jy hond, nou jy. net sê vir hulle, so. Ek wil net vir die mense sê, hulle moet luister na die storie wat ek nou gaan vertel, want die storie het ek spesifiek geskryf vir hulle. Ek het dit op TikTok gesit, maar toe haal ek dit vinnig weer af, want ek vat dit so, nee man, julle gaan nou klaar hoor wat ek gaan rap hierso. Toe haal ek dit vinnig af, want daar het nog net 30 mense review. So dit gaan nou die eerste keer is wat almal die storie En hoor. nog op die setup, man, op die volle setup van Kabaas gaan hulle mos nou, hulle gaan hom nou reg hoor. Yes. Maar wat wil jy vir Ali B sê? Nou wat die feit dat julle twee saam sit op dieselfde Dit seat. sluit ook in die waterbronne Wat soos is die? riviere. Hulle kan nie so, hulle gaan nie wat anders dan Weskus. Ali B het mos gekom en daar op my nommer wat ek geskryf het van Minimochi Shopping. Daai was vir my iets groter gewees, want soos ek vir jou sê, ek het sy numbers gelike. Ek het nooit gedink hy sal my numbers like nie. So hy was vir my iets echt so ek het hom 'n boodskap gesien, maar die ou het met 'n besige, maar hy het hom nooit reply Nee, nie. hy sal reply by die video, gaan hy comment. Hy moet Jy moet comment van Festus het jou hier geadres. Yes. Hy sê dat jy reg vir wat jy moet gee. Ek is reg. Ek wil net wel sê waaroor die storie gaan. Die storie gaan oor as 'n ware verhaal. Maar as 'n broer wat my geroep het toe ek klein was. En oor 'n hok gehet waar ons geloop het. Toe ek eendag in die hok kom, toe sit die broer hier. Toe skrik ek my like 'n boeglam. Maar wat ek in die storie verder wat jy is nou nie waar, ek maak net entertaining. Ek hoor jou. Maar ek het regtig die broer in die hok gekry, maar ek was ons wel groot daai tyd. Ek het gevoel ek kan hom slat, maar hy het 'n mes. Ons is nie by dit nie. So ek gaan nie beklei met hom maar met 'n mes het nie. So ek het maar net met my imagination gespeel soos ek die storie nou verder vertel. So die is eintlik hy storie to be continued daai jare. Daai jare, hy was nog Continue nou hy eers. continue nou nog. Hy continue nou nog. So ek kan nie wag om die storie vir hulle te vertel nie. Luister, wag, laat ek jou die beat gee. Laat jy vir ons 'n storie kan vertel. Jy moet vir my sê of die beat vir jou reg is. Laat ek kom hoor. Alai. Let's go. Solid. Ladies and Gevaarlik. gentlemen, it's your boy Kiel. You know what it is. Die man met die scape in. Festus. En die red bit kip. Let's go, baby. Is Yo, die baai is 'n mooi plek om te wees. gevaarlik. Wat is weer, Boeta? Okay. Uitgevat, ek is op pad na die hok. Nou kom ek by die hok, my broer, ek is heel geskok. Hier sit 'n ander bra, hy het my kleintyd geroep. My bra Benny skink so lank vir my 'n dop. Terwyl ek hom sakkie raak ek befok. Die bra kyk vir my en hy sê lyk my top. Ek kyk hom net so aan en ek skud net my kop. Ek vra vir hom, is hy nie van die boelblok? Skielik hoor ek aan die deur is 'n nok. Is my bra van Siawas, hy het nou net gedok. Hy kom breek met sy gun en hy begin het te kok. Ek wys vir die bra, ahoy, jy moet pas op. Hy kyk my, hy vra, jy wat sit daar nou? Ek kyk hom, ek vra, ahoy, kan jy nie onthou? Kleintyd het sy mos vir my lekker afgeknou en nou begin ek te klap en ek begin toe te klou. Al twee my hande om sy nek gevou. My bra skree, Festus, wey, los die ou. Ek kyk hom, ek sê, hey, jy fok jou man, nou begin ek te moe en die ou trek blou. Ek het self geskrik van die ou is nou flou. Nou lam ek besig om my bra te bou terwyl ek 'n lekker bubblegum chico. Hulle het seker maar gedink ek probeer afsou. Maar los daai, is nou tyd vir syp. Joan gee 'n slang en maak klaar hy pyp. Benny, terwyl ek wag, gee so lank jou wyp. My Bluetooth is aan, sit aan hy pyp. Ouens, julle maak lank, kykie waar is hy B? Ek het 'n R100 hier, kykie vir wie kan ek stuur? Miel gryp nie en hy jump oor die muur. Hy kom terug met twee B, hy sê die B is kak die. Skielik hoor ek net 'n hoes en 'n ruk. As die broer, hy's besig om wakker te skrik. Hy staan toe op, ons sê sit frik. Ons gee hom toe 'n glas en hy begin te sluk. Hy hou sy kop vas, sy vra wat gaan aan. Hy broer het jou geslap teen die kop met die gun. Maar wie is rustig, my broer, ontspan, laat ek sien. Dis 'n klein nok man. Skielik kom my ou se memory terug. As daar wat ek sien, sy hele gesig. Ek sê vir myself, uit die hok moet ek vlug. Hy ruk sy mes uit, hy steek my dwars deur die rug. Ek moet nogal sê, ek was amper verlam. Toe hy mes penetreer, voel ek ek is nam. My broer gee my 'n steekdop van hy ram. Revenge weer vir my, nee, fuck, I'm done. Kabas, dis is uit, guys. Julle weet waarom sy kry Festus. Ouens, moenie die wens vat nie. Moenie die wens vat nie. Los hy besigheid. Stories op plot twist het nie gedraai soos ons wil gehad het nie. Maar julle weet wie hy is, julle weet wie ons is. Like, comment, sê. Festus is die naam. Groot dinge vir hom, man. Daar is hy, sap, sap, thanks, Kiel, man.